Nou soos ek gister gesê het, die geheim vir deurbrake, die geheim om in geloof te kan stap wat jou lewe radikaal verander in teenstelling met wat die feite en die realiteite sê, begin met 'n vaste, duidelike prentjie in jou verbeelding. En soos ek al gesê het, alles op hierdie aarde het eers in die verbeelding ontstaan voor dit in die fisiese ontstaan het. En dis hoekom die vers van geloof sê, is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek hoop. Met ander woorde, die prentjie en die storie in my kop, 'n bewys van die goed wat ek nog nie in die fisiese sien nie. En dit beteken as daai doktersertifikaat, as hy bankstaat, as daai gebroke huwelik of verhouding of wat ook al voor jou staan, dis feite en realiteite. Maar wat is die prentjie wat jy gaan vasmaak, die ideale uitkoms wat jy wil hê? So die volgorde van daai teks is nie 'n vaste vertrou nie. Dit begin by 'n vaste prentjie in detail van wat jy graag wil hê.